Han, wat beskou jy as die grootste krisis van die huidige uitbreking van die AI-virus? Die grootste probleem op die oomblik is die nationale departement se beleid om volstruise uit te slag, al is daar net teenliggaampies op 'n plaas. Hulle beskou dit op hierdie stadium as 'n epidemie, terwyl ons as boere hier besef, dis eintlik 'n endemiese probleem. Dit kom al van 1996 af, maklik. Of dit kom met die lug, of dit kom met 'n vleiende voel daarin, so die, dan moet alternatief wees tot die beleid van uitslagting. Die plaas is nou van 1931 af in spesifiek ons Potgietersse besit. In die eerste plek het dit vir ons gevoel toe die volstruise hier wegry op die lorries en geslag is en uitgeslag is, soos 'n begraafplaas. Hierdie plaas het, soos ons nou maar sê, 'n finansiële verlies gevat van rondom 2 miljoen. Gelukkig het ons nog kon planne maak en kon ons nog 'n bietjie kykens uitskuif in ander distrikte in wat ons dan gehelp het om nou in hierdie seisoen wel weer 'n klompie voëls te kan slag en miskien nog in die bedryf te wees. Partykeer is het ek 'n groot man sien 'n traan of twee wegvat. Anders en as 'n boer wat nou nie die virus op die plaas gehad het nie, jy word eintlik dubbel geslaan. Ja, kyk die grootste probleem ons met voer op die oomblik ten duurste inkoop. Ek eet elke keer wat ek braai volstruis vleis, kan sien ek is nie baie maar en uitgeteer nie. So daar is geen risiko enigsins ten opsigte van die, na my mening, oorreaksie op die avian influenza.